Okay, we're here with, this morning with Andre, and we're going to do maintenance on the front brake of the 14. Thank you, Andre. Sê nou net weer vir my, wat het jy gesê van hierdie ding? Die banjo is heel afval, dat die twee washers probeer om die selwe onderwasher weer op die selwe plek te kry, en sowel as die boonsteenetjie. Okay. Want hy snij merkies in volgens die... O, ek verstaan. So is belangrik dat jy om precies weer so terug sit. Weer op sy merke terug sit, okay. Anders kan hy dat lekkasie maak. Okay. En jy het gesê, ons gaan alles afval om nie te mors nie, behalwe die feit dat ons wel gaan toemaak. Ja, ons gaan die breekvloed uitsuig op die caliper, laat die breekvloed alles sak, en dan gaan ons begin afskroef, ja. Okay. BMW, hulle het mooi selsakke wat... Selsakke wat hulle oor sit, ja. Hier is goed genoeg. Nou, dankie Ina, lyk my, jy ken die story. Ja, nee. Ik probeer me altijd veilig te doen. Is so. Dat is één kans. De tweede kans is dat niet. So it's important of course that we cover the bike properly. And this is our cylinder kit. What do you call it? Master brake cylinder kit. From Kawasaki dealer. And there we have the part number as well. Ja, maar is het werk, werk het. Ja, so you open the cap on top. By fail. So we will replace this anyway. Moet. It's jelly. Jelly. Hy word net 'n bietjie losgemaak, ja, nee. En dan in sy gym. Hy sal lekker leeg wees, nou het nou pas maak om hier ons nou alles nodig om los te maak. O, ek verstaan. Want okay. Ek wil nie, hier is, wat het die ouding waar daar ingaan, ek wil nie nie baie toest nie. O, ok. Is dat. Alright. Ja. Okay, so we're going to strip down the title lever. Is that the right word? Grote. Ja, okay, nou, maar dan die breklaat switch moet ons nog afval. Ons net alles kiet, laat alles net los is. O, oké. Okay. Kijk, ons kreeg net alles nog af. Breklaat switch is hier achter. Ja, oké, okay, so we remove die... breklaat switch? De breklaat switch kabels. Dank je, André.
And off the lever goes. Altijd bang voor los, want je als bushes was los, is op tijd gevallen. Vallen uit, ja, zo met verzinnen dus, ja. Afval. Nee, lijkt niet voor mij zo, nie hoor. Ek is nie meer so beïndruk nie. Yeah, that one can be difficult. Dat hij beweegt? Ja. Ja, goed. Met je inkees al op breakfast en pijpers. And there you go. And remember, app must go app with that bracket. Ja, dus nog eens als een pas van. So all we're doing is the pipe that's going under. Yeah, that's right. And we're going to release that as well. Not release. Oh, daar loop hy nou. En hy kyk, as jy daar is werk nie doen nie, ne, gaan jy definitief moeilikheid optel. Ja, daar, jy sal nie die breekvloer uitkry. Want dit bly uitloop, ek meen, dit bly ou se grootste probleem heel tyd. Ja, breekvloer, ja, morsvlek. Daar is hy, so nou is hy af, en die pijp kan natuurlijk ook nog mors. Is hy? Nee, laat hy goed uit. Ja, die dom. Tjoh. As jy daar wel in kon streek, en sien sy die vrou goed uit brein, is alles vuil. Wow, okay, so dis belangrijk dat ons hierdie ookie nie uit mekaar uithaal nie, dat hy recht terug gaan waar hy sy groewe gehad het. Gehad het, ja. Want die dings, want ons sit nou nie nieuws in, so, okay. Want hy sit op hierdie ding, en hy sê altyd dat hy precies die selfde sit as hy omdat onder sy boos sit of so. Okay, en dit is in elk geval die deel van die kiet nie? Nee, dis nie. Anders dit, kon ons het gedoen het? Dis nou weer aan een paar te koop. Okay. Kamer uittrek, die sirkel weer achteruit al, en gaan ons aangaan. Okay. Druk hem uit al? Ja. Laat my een keer, piston. En, is baie makkelijk. Is hy vuil? Ah nee, hier gaan jy niks sien. Oké, en dan sal ook nie, ons sal ook nie die wat sy Afrikaans wear and tear eindelijk kan sien nie. Ons sal dit nou sien as ons daar is in uithaal. Oh, oké. I just want to mention that the reason for the complete kit is because of wear and tear on metal parts as well. Dis die dust cover, dis om net die stof uit, dis al wat hy doen. Natuurlijk. Dis hy. Oké. Ah, there's the circlip. Easy. Okay. Ek gaan dit nie daar sien hoor. Is dit? Is hy gebuig? Jou sirklip staan so. Ja, en dit is as gevolg van, oh ek sien hom, André, ek kan dit sien, I can see, hy moet, ja. As jy hom so terug sit, kan jou sirklip tang nie inkry nie. Oh, of course. So jy sit hom in, kan die tanden uitwis. Okay. Die sirklip tang kan haak. Alright, natuurlijk. Hulle leer jy nergens nie, nie is in allemaal spoel nie, maar ja. Oh, wat terwe. Kijk wat hy breng, is alles gemaakt. Wow. Ok, ons sal nie sê hoeveel jaar sind dit is nie. Hy maak soos varnish. Hy maak soos een varnish. Hy kinkies? Yes. And can we at this stage see that the seals by themself is damaged or not? Or just worn? Af, ja. Dan gaan jy blink. Een blink sien en een dowwe kant van die seel waar hy skier. Dit is nou een bykie nat, so hy gaan een rikje vat voor hy dit wees. Dit is gewoon ook die eniekie wat gaan. Want as die seel stikken sy weer so uitgelek het, maar hy bouw druk op, dat hy oopskop so.
Je gaan moet sukkel om het te sien. Dogge kolle in een glanskol sien. Dis waar hy skuur en dan gaan die breekvloed daar voorbij. Maar okay, is nou nog so 'n bietjie nat op hier.